Ons het nou al so vir die laaste 3 weke gekyk na wat Paulus bid vir die Efese gemeente. Hy bid goed van liefde, hy bid van kracht, hy bid vir wysheid, vir kennis, vir die wil van God. Hy bid vir 'n intieme verhouding met Jesus om al hoe beter leer ken. En ons sê, kom ons doen daai seën gebede vir ons geliefdes in ons lewe. Elke keer as ons aan hulle dink, kom ons bid dat hulle God sal ken. Kom ons bid dat sy krag sal ervaar. Kom ons bid dat hulle gewortel sal wees in sy liefde. Kom ons bid dat strome van Godse liefde oor ons land, oor ons mense en so aan sal vloei. So, dis van ons al nou vir 3 weke gekyk het. Nou, ek wil die laaste versies van die gebed met jou klaarmaak, en dan kyk waar toe vat het ons. Efesiërs 3 vanaf vers 20 af, is die laaste woorde van die Paulus gebed, waarna ons gekyk het. Hy sê, God is so machtig en sterk. Juist met daar die kracht werk hy ook in ons. Hy kan en het dinge vir ons gedoen, waarvan ons nie eers kon droom nie. Jy onthou dalk jou vertaling woorde of ander vertaling wat sê, hy kan doen ver bo wat ons bid of dink. Dis hy selfde woorde. Hy het al sulke groot dinge vir ons gedoen, waarvan ons nie eers kan droom nie. Nie eers wat ek kan imagine nie. Daar het 'n liedjie uitgegaan in Amerika en het was 'n top verkoper. I can only imagine. Wat sal het wees om God van aangezig tot aangezig te sien? As ek met hom kan praat en hom kan vra, en wanneer God met my terugpraat en terugantwoord, en ek sien hoe groot was sy planne vir my lewe hier op aarde. I can only imagine. En dis waar oor hierdie woorde gaan, as jy net kan droom en sien wat God se wil eintlik vir jou lewe is. En Paulus sê, hy werk met hierdie krag in ons. Die krag van God is binnen in jou en my. En as ek en jy dit net kan begin raak sien, hoe dit ons lewe sal verander, hoe ons heeltemal op 'n hoër vlak sal funksioneer. Ek sit so rukkie terug by 'n groot godsman in sy 70s, sy hele lewe die Here voluit gedien, kerke, alles, ongelooflike mens. En hy sê vir my, waarna hy die laaste tyd kyk in sy lewe, is na die soft miracles. En toe hy daar praat, ek sê, wat bedoel jy? Hy sê, om 5:00 AM wakker te word op my ouderdom, is 'n wonderwerk. Hy sê, om 5:00 AM in 'n kar te klim en na 'n gym toe te ry en op 'n treadmill te gaan stap, is 'n wonderwerk. Ander mense van my ouderdom, my liggaam, hulle kan nie meer nie, kan nie stap, kan nie. Hy sê, om dan 6:00 terug te kom, 'n koppie koffie te drink, my Bybel op te maak en in 'n son vertrek te sit en net met die Here te praat, dis 'n wonderwerk. En hy hou so aan en hy sê, my hele dag is vol soft miracles. En ek het geleer om nie 'n hoe-ha te maak oor die Here genees en die Here voorsien en die Here wek 'n dooie op en net oor hierdie groot goed te praat nie. Ek het geleer om God te sien werk ver bo wat ek kan bid of dink. Selfs met die kleinste detail van my lewe is hy elke dag besig met soft miracles. Toe ek hierdie gesprek met daai man gehad het, toe sê ek, Here, hoe mis ons dit? U werk met die krag die heeltyd binne in ons. U is die heeltyd in my lewe betrokke. U is besig om goed uit te werk. U is besig met my toekoms. U is besig om my verlede skoon te maak. U is besig met planne, my lewe impak. U is besig met my kinders se lewe. U is besig met my huwelik. U is besig met my finansies. U werk die heeltyd. Die heeltyd is al soft miracles. Ek onthou 'n e-pos wat ek gekry het van een van die mense wat by ons werk. Wat het sê, baie dankie, elke maand word my salaris in my bankrekening inbetaal. En soveel mense vat het vanselfsprekend, dit moet gebeur. Soos jy met die tyd waarin ons leef, het ek agtergekom, soveel van ons vriende en collega's en mense in ons gemeente, hulle kom die einde van die maand, dan sê die maatskappy, sorry, ons kan jy nie betaal nie. Hou maar nog 'n maand uit, dalk gaan dit volgende maand beter, en dan kan jy nie betaal nie. Hou maar nog 'n maand, die maand gaan verby, sorry, ons kan jy nie betaal nie. 3-4 maande later, kan jy salaris nie. Begin huis, karre, alles te verloor, en is gals, en hierdie persoon sê, dankie. Elke maand is my salaris in die banke betaal. Ek wil dit nie vanselfsprekend vat nie. Ek sien die soft miracle raak. Hier is dit wat ons moet bid vir mekaar. En dit is wat Paulus hierdie hele tyd sê, en dis 'n herhaling. Hy sê, Here, maak ons oë oop. Dat ons sal sien hoe werk jy in ons lewe.
Here, maak ons oë oop, dat ons sal sien die kracht wat tot ons beskikking is. Here, maak ons oë oop, dat ons sal kennis kry en wysheid kry. Here, maak ons oë oop, dat ons die liefde, die strome van die liefde sal sien en het sal ervaar oor ons levens spoel en oor ons levens kom. En dis ons gebed, Here, dat my kinders het sal begin sien. Nie moan en groan van die oggend tot die aand, niks is reg nie, lewe is moeilik, lewe is hard. Nee, stop. Kom ons kyk na die soft miracles. Kom ons begin met dankbaarheid leef. Kom ons begin met oop oë leef om te sien, net om veilig by die skool te kom. Dankie Here. Net om te kan leer, dankie Here. Net om in 'n verhouding te kan staan, om petrol in 'n kar te kan gooi, net om 'n dak oor ons kop. Dankie Here. Om meer die soft miracles raak te sien, waar is God besig? En ons bid het vir mekaar bid. En dis waar dit gaan, nee. Hierdie hele reeks gaan, kom ons bid het vir mekaar. Ek weet, terwyl ek hierdie goed sê, ek wil het vir myself bid, want ek leef nie so nie. Maar ek dink Paulus se geheim is, as ek het vir ander bid, dalk raak ek self meer bewust daarvan. As ek het vir my collega's bid, dalk sal ek self meer attent wees daarop. Dalk as ek het vir my kinders bid, of vir my man, of vir my vrou bid, of my collega, of my baas bid, of vir die land bid, of as ek het vir die massas in Suid-Afrika bid, dalk, terwyl ek vir hulle bid, praat ek meer met myself en sê, ek moet meer bewus word van die krag, van die liefde, van die wysheid, van die kennis. So hy sê, Here, laat ons sal besef, ek kan doen ver bo wat ek kan bid of dink, ver bo wat ek kan imagine, ver bo wat ek kan droom, ek kan nog ver meer as het doen. Dan gaan hy aan, hy sê, hy verdien daarom, dis nou God, verdien daarom al die eer wat die kerk het om te gee. Vooral as ons dink aan wat Christus Jesus vir ons alles gedoen het. Almal moet hom so eer, nou, more en tot in ewigheid, mag dit so wees. Nou sê Paulus, mag ons God begin loof en eer en prys. Al die eer wat die kerk het om te gee, moet dit nie vir mense gee nie, moet dit nie vir individue gee nie, nie vir instansies gee nie, nie vir kerkdenominasie en organisasie gee nie. Kom ons gee die eer aan die Here vir al die groot en klein, die wysheid, die kennis, die krag, die liefde, kom ons gee om al die eer vir alles wat ons beleef. Nou, toe ek hierdie lees, en ek dink al gee aan om al die eer en al die lof, toe dink ek aan 'n ander gebed van Paulus, in Kolossense. In Kolossense 1, bid Paulus min of meer dieselfde goed vir die gemeente in die Kolossense. Hy bid vir kennis, hy bid vir wysheid, hy bid vir oë wat verander en sien, hy bid vir liefde, hy bid vir die krag van God, min of meer dieselfde gebed, en dan in vers 12, dan sê hy weer dieselfde van die tyd om die Here te loof. Hoor wat sê hy, hy sê, ek bid ook, dat julle met 'n blye glimlag aan die Vader alle eer sal gee, en hom sal groot maak. Sê vir hom dankie, hy het alles gedoen wat nodig is, sodat julle die reg het om vir altyd by hom te wees, waar hy, die groot koning, heers. Hy sal julle beskerm. Daar waar God se wonderlike lig sonder ophou skyn, sal julle saam met al sy ander kinders bly. Julle vra, hoe is dit moontlik? Wel, ons was eers in die donker mag van God se vyande vasgevang. God het ons egter uit hulle mag geruk. Nou staan ons onder die mag van sy seun. Dit is die seun wat hy liefhet. Hierdie seun raak ook namens ons ontslaaf van die skuld wat ons deur ons sondes opgelaai het. Deur sy toedoen word ons sondes vergewe. Paulus begin hierdie gebed en sê, laat ons met 'n blye glimlag die Vader alle eer gee en hom groot maak. Laat ons dankie sê dat hy alles vir ons gedoen het. Hier is hierdie woorde. Hoe lyk jou lofprysing en aanbidding? Hoe lyk jou dankie sê? Is daar 'n borrelende, jy kan nie anders, as jy in 'n kerk is waar jy sing, as jy in jou kar ry, wil jy sing, as jy loop en dink aan die grootheid van die Here, wil jy eintlik jou hande opsteek en jy is bang mense sien jou, want jy soos, wow, hoe goed is my God vir my. Ons sing 'n liedjie in die kerk, there's 10,000 reasons to worship him. En rukkie terug sing ek hy liedjie in die kerk saam met ons hier in die gemeente, en ek sal nooit vergeet, in die volgende oomblik toe ek hy woorde sê, for 10,000 reasons, toe begin het so deur my kop te flash, my kinders, my vrou, my huwelik, my lewe, my gesin, hierdie werk, hierdie dat, en het is letterlik asof 10,000 soft miracles
oor my spoel, en sy liefde oor my spoel, en sy teenwoordigheid oor my spoel. Ek onthou, ek staan die trane loop, oor Here, bless the Lord, O my soul. Want daar is so baie goed waaroor ons kan loof en prys. Well, ons kom klaar, daar is baie goed om oor te klaar, te kerm, te moun, en dis nie moeilik nie. Almal kan klaar en kerm en moun, en hey, kan jy met ander oë, ander wysheid, ander kennis, ander liefde, ander krag leef, met Jesus' beloftes in jou leef, en sê, ek gaan vir hom dankie sê. Ek gaan nie ophou loof en prys nie, en ek gaan my kinders leer, daar's meer redes om oor dankie te sê, daar's meer redes om te loof en te prys, daar's nog baie soft miracles, wat die heeltyd gebeur in ons lewens, waaroor ek kan dankie sê. God can do far more, what I can imagine, en ek gaan hom aanhou loof, en ek gaan hom aanhou prys daarvoor, en die grootste geskenk van lofprysing en aanbidding is, hy het my gered, hy het my sonde vergewe, al is ek hier op aarde in hartseer en omstandighede vasgevang, al is ek hier op aarde in een lichaam wat nie gesond word nie, in een werk wat nie deurkom, die armoede wat op my toesak, al is ek hier in een land met geweld en korruptie en moeilikheid, my siel, my gees, is vir ewig nuut gemaak, nuwe identiteit, koningskind, spesiale mens, my identiteit het verander in kind van God, my sonde, skuld en las is weg, en ek is sy kind, en daarom sal my siel uitskree en juig, dank die Here. So, hoe lyk jou aanbidding? Hoe lyk jou gesinse aanbidding? My kindertjies, hulle is ver van soet en volmaak en oulik af en al die goeders, maar ek moet sê, as hulle bid aan tafel, ek het hulle nie rympies geleer, die van kleins af, het ek gesê, my kinders, ons bid nie rympies vir liewe Jesus nie, ons praat met hom. So as julle bid vir kos, dan sê hulle dankie en julle concentreer. En nou, is so prachtig, as hulle dankie sê, dan sê hulle dankie vir allemaal wat op die tafel sit, as ouma en ouma daar keier, as ouma en tannie daar keier, as vriende daar keier, hulle noem hulle name, dankie vir dit, dankie vir dit, dankie, dan gaan hulle school toe, hulle dankie vir maaikies, dankie vir juffrouwens, en dankie vir die, dankie, dit mag net nie een rympie wees nie, maar, hulle sê vir een minuut lang omtrent, dankie. Dankie vir kos, dankie vir kleren, dankie vir bekie, dankie vir huis, dankie vir hond, dankie vir kat, dankie vir, dankie, ek wil nader, ek en Wiekie loer onder die gebed vir mekaar en sê, weet hulle geleer so baie dankie sê, ons kos word koud, hulle moet nou ophou dankie sê. Maar is dit nie wat ons kinders moet leer nie? Om meer dankie te sê as het te moun, is dit nie wat ons as groot mense ons self moet leer nie? Om meer dankie te sê as te moun, is dit nie wat ons huweliksmaats moet leer en encourage nie. Hoor jy, voordat jy moun oor alles wat jou man of vrou verkeerd doen, sê dankie vir alles wat hulle reg doen. As ek en jy meer dankie sê, meer lofprysing en aanbidding, hoe verander het jou hele hart? Hoe verander het die oë, hoe jy na die lewe kyk? Hoe verander het jou hele ingesteldheid? As jy die hele tyd klaar moun, grumpy is oor wat jy nie het nie, hoe verander het jou? Naderhand is jy totaal moedeloos. Naderhand dink jy, jy het niks terwyl jy baie het. Wat is hy woorde, ons klaar met die witbrood onder die arm? Kom ek en jy leer om dankie sê. Kom, ons sluit af, sy laaste woorde was, dit is die seën wat hy lief het. Hier die seën raak ook namens ons ontsla van die skuld wat ons deur ons sondes op ons gelaai het. Deur sy toedoen word ons sondes vergewe. Hier is die grootste rede waarom ek en jy moet bid vir mekaar, bid vir onsself, bid vir collega's, kinders. Ons moet besef, wat het Jesus aan die kruis gedoen? Ons sonde las sit 'n skuld op jou skouers, dag en nag. Jy kan hoe harde mens wees, jy kan hoe sê ek glo nie in godsdienst nie, ek glo nie in God nie, jy kan watse type mens wees, sonde hang aan 'n mens. Skuldgevoel, of het godsdienstige skuldgevoel het, of kultuur skuldgevoel is, of watse vorm van skuldgevoel, skuldgevoel hang op jou skouers. En hy sê, Jesus het gekom, en hy het hierdie sonde las, hierdie skuldgevoel van ons afgehaal, deurdat hy vir ons gesterf het. En nou is jy vry. Ons allemaal weet hoe voel het. Jy al gaan stap in die veld, bos of iewers, met 'n rugsak aan, en nou draai jy dit vir die kinders, en jy dra dit vir die gesin, of wat ek al mansverhaal, of wat ek al, en jy dra dit, en dit is swaar, of my kinders, ek sien hulle swaar skooltasse, hulle dra dit. Daai verligting, as jy daai tas so afgooi, daai rugsak so afgooi, dis daai verligting wat ek jou wil vra, het jy dit al beleef? Het jy al beleef hoe voel het as Jesus jou sonde skuld van jou al weggevat het? Het jy al gevoel
Hoe voel het om geflat te word? Met die liefde wat sê, daar is niks wat jou kan skei van my liefde nie. Daar is niks wat jy, daar is geen sonde wat jy gedoen het, wat jou kan weghou van my genade nou af nie. Het jy het al beleef? Want dat is die belangrikste ding. Dis waaroor al hierdie gebede gaan. Mag jy beleef dat Jesus vir jou gesterf het en jou sonde weggevat het. Elke mens het sonde. Ek weet het, jy weet het, ons allemaal weet het. En elke mens moet die sonde kom bely by Jesus en het vir hom gee. En die oomblik as jy het vir hom gee, dan vat hy die sonde skuld van jou skouers af en hy sê, jy's vergewe. Paulus bid hier, hy sê, as jy dit besef, dat Jesus die een is, slegs Jesus, het gesterf van die kruis en kan sonde skuld wegvat. Nie werke nie, nie dade nie. Jy kan al jou geld vir armes gee, sondelaars bly. Jy kan allerhande godsdienstige dade doen, kerkrituele, allerhande kersies en goedjies aansteek. Jy kan allerhande offers bring, jy kan allerhande goedjies brand en ruik en rook en ek weet nie wat alles nie. Jy kan alles doen. Dis net Jesus wat sondelaars skuld kan wegvat. En hy sê, wanneer jy dit beleef, dan word jou hart vry. En hier is my groot vraag, het jy dit al beleef? En dis wat ons vir mekaar moet bid. Het jou kind al beleef, Jesus vat sy sonde weg? Het jou man of vrou dit al beleef? Het jou collega's dit al beleef? Hoeveel mense in ons land moet dit nie beleef? Hey, die verlede is voorbij. Ons hoef nie mekaar te straf oor die verlede nie. Ek sien woorde, sinne in ons koerante. Ons moet die foute van die verlede regmaak. Kan ons? Kan een mens rarig? As jy een kussing oopgesny het en vere spat die hele wereld vol, kan jy rarig gaan en elke vere korrelkie gaan optel? Jy kan nie al die see regmaak van die verlede nie. Maar Jesus kan. Jesus is die enigste een wat kan sê, kom ek genees jou hart. Kom ek genees jou seer, kom ek van die skuldgevoel weg, kom ek bring vrede in jou hart, nie meer haat nie, nie meer wrokke nie, nie meer terugkeer, kom ek van die skuldgevoel weg. En dis my gebed, mag elkeen vandag beleef, mag ons het vir mekaar bid, Jesus het jou sonde vergewe, jy is vry. Kom ons luister na hierdie volgende lied. God is liefde, juig ons harte en bedink wat liefde doen. Dat hy ons sy sien gestuur het om ons sonde te versoen. God is liefde, juig ons harte en bedink wat liefde doen. Dat hy ons sy sien gestuur het om ons sonde te versoen. Hy wat eerste lief gehad het uit liefde ons vergeef. Nou kan ons sy God gebore uit die bron van liefde leef. Uit die bron van liefde leef. Uit die bron van liefde leef. God is liefde, juig ons harte en bedink wat liefde doen. Dat hy ons sy seun gestuur het om ons sonde te versoen. Hy wat eerste lief gehad het in liefde ons vergeef. Nou kan ons sy God gebore uit die bron van liefde leef. Uit die bron van liefde leef. Uit die bron van liefde leef. Ek wil saam met mense bid wat sê anders, ek wil die Here loof vir die small miracles. En die grootste soft miracle, small miracle is, al my sonde is vergewe. Kom ons bid het saam.
Hemelse Vader, ons het soveel meer redes, 10.000 redes om U te loof en te prys vir al die goedheid in ons leven, al die soft miracles wat die heel dag gebeur. Maar ek wil kom en sê dankie vir elke persoon wie sy sonde U vergewe. En Here, ek wil bid dat dit die plek sal wees want toe mense hardloop. Jesus, vergewe my sonde, ons landse sonde, alle sonde. Dankie daarvoor vandag, Here, in Jesus' naam. Amen.